Een of gesplete? Psalm 15 vers 1 tot 3 sê: Here, wie mag 'n gas wees in u tent? Wie mag tuis gaan op u heilige berg? Hy wat onberispelik leef en regverdig optree, wat van harte die waarheid praat. Hy laster nie, doen sy medemens nie kwaad aan nie en bespot nie sy naaste nie. Dit is belangrik vir ons volwassenheid en getuienis dat ons met absolute integriteit leef. Wat is integriteit egter? Die Engelse woord integer, wat heelgetal beteken, kom van die Latynse woord wat intak, onafgebroke, onverdeeld of een beteken. Integriteit gaan dus oor gedrag wat een is, konsekwent. Konsekwent tot ons geloof en ons woorde, konsekwent voor en agter mense en konsekwent oor tyd heen. Om een mens te wees is om eg, deursigtig en eerlik te wees. Wat jy sien is wat jy kry. As ons een ding praat, maar 'n ander doen, of een ding wil doen, maar nie doen nie, of voor en agter iemand twee mense is, leef ons nie 'n heel lewe nie, maar 'n gesplete een. So 'n lewe is oneg en vals. Dis vol fronte en maskers en mettertyd word dit raak gesien. Nee, kom ons leef oop en eerlik met absolute integriteit. Ook dit word raak gesien. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om 'n lewe van integriteit te leef, om een mens te wees, voor ander en agter hulle rug, voor die belofte en agterna, met die praat en met die doen. Ek weet dat so 'n lewe U sal eer. Amen. Die Here seën jou.